Hey guys, en baie welkom hier so by ons Trefpunt recap vir die van julle wat vanaand se diens gaan mis. Vanaand gesels ons oor die voete van Jesus, waar ons in hierdie besige lewe konstant rondhardloop en dinge moet doen en ons moet take voltooi en ons moet mense satisfy en ons moet na onsself kyk en ons moet na ons eie mental health kyk en ons moet gym en ons moet gedoen in skool en ons moet sport en ons moet kultuur en ons moet huiswerk en ons moet take en dan met ons vriende en dan is meisie en dan is die hele tyd asof ons hier kan doen daai kan doen daar is en hier so en daar en ons is heel tyd besig om besig te wees. En daar is nie 'n oomblik in tyd waar ons net by Jesus se voete kan uitkom nie. Nou, daar's ons 'n baie bekende stuk in die Bybel wat ek graag vir julle wil lees in Lukas 10 vers 38 tot 42. Dit sê: Daarna het Jesus verder gereis Jerusalem toe. Langs die pad het hy in 'n dorp oorgebly by 'n vrou met die naam Maria. Sy het ook 'n suster gehad. Haar naam was Martha. Toe Jesus daar in hulle huis kom, het hy ouder gewoonte met sy volgelinge oor God se nuwe wêreld gepraat. Maria, wat haar suster gehelp het om kos reg te kry, het dit agtergekom. Sy het toe tussen hulle gaan sit. Martha het intussen agtergekom dat Maria nie meer in die kombuis help nie. Toe sy haar suster daar by Jesus sien sit, was sy op die plek kwaad. Sy het na Jesus toe gestap en vir hom gesê: "Here, hoe kan u so iets toelaat? Plaat het u nie dat my suster my alleen laat kos maak en die gaste bedien nie." Maar die Here het Martha geantwoord: "My liewe Martha, jy hardloop aan mekaar rond. Jy bekommer jou of alles gereed is. Laat staan dit. Dis mos nie waaroor die lewe gaan nie. Daar is net een ding wat regtig saak maak om God te ken. Maria weet dit. Daarom het sy die regte keuse gemaak. Niemand sal dit ooit van haar kan wegvat nie." En ek dink partykeer dan sien ons kerk en Christendom is net nog 'n taak wat ons ook moet by uitkom. Ons moet nog daartoe ook hardloop en ons moet nou by die kerk uitkom op 'n Vrydag of op 'n Sondag en ek moet Bybel lees in die aand en ek moet bid en is heeltyd hierdie checklist van wat ek moet klaar kry, wat ek moet doen. Maar wat ek vanaand vir jou wil sê is dat ons as mense kan nie kerk of Christendom of ons verhouding met Jesus wat ook al jy dit wil noem, ook op hierdie checklistie sit nie. Dit is so belangrik dat jy God se koninkryk heel eerste sit. Matteus 6 vers 33. Jesus wat vir sy disippels en vir 'n skare mense sê, sit sy koninkryk eers en die res sal aan jou gegee word. God sorg vir die mossies, God sorg vir die diere, God sorg vir die plante en hoe gaan die res van die sang? En God sal sorg vir jou. Jy hoef nie net God een kant te sit of in 'n boksie te plaas en te sê just stay there nie. Nee, ons moet leer om eers te hardloop na sy voete toe. Na daar waar hy besig is om te teach, daar waar hy besig is om verhouding te bou. En ek wil jou vanaand nooi en ek wil vir jou vra dat jy asseblief seker maak dat jy by sy voete uitkom. Want dinge vir die res van die jaar, ja, ons is besig om af te skaal, ja, ons is amper Desember en ja, ons gaan amper lekker vakansie hou. Maar net so vinnig soos wat dit kom, net so vinnig gaan ons weer afskop met volgende jaar. En as jy nie jou fondasie reg lê nie, mense gaan jy agtergelos word en 2022 gaan jou rol. So maak seker jou foundation, daartoe wil jy hardloop by Jesus se voete, dat dit op 'n goeie en regte plek is. Ek wil jou dan ook nooi vir ons worship aand. Neem asseblief kennis dat die worship aand geskuif het na die 29ste Oktober toe. Dit is nie meer die 22ste Oktober nie, is die 29ste Oktober. So maak seker jy is daar, so ons het 'n klomp lekker dinge beplan vir daai dag. Dit gaan 'n awesome worship aand wees en dan natuurlik is dit ook die aand wat oorgee ons graad 7's deel gaan vorm van Trefpunt. En ons sien baie uit daarna. Julle moet 'n fantastiese aand verder hê en ons hoop regtig dat ons jou volgende week by ons in persoon dienste sien. Jy moet 'n lekker aand hê. Cheers.